Hierdie week se Fat 5 is die Flitspan se gunsteling plaaslike roomhuishandelsmerke. Nommer 1, The Creamery. The Creamery het 3 kafees in Kaapstad en skep ook al heerlike romerige handgemaakte roomhuis by verskeie weeklikse markstalletjies, onder andere by die waterfront. Daar is klassieke geure wat heel jaar beskikbaar is en verder word die seisonale geure na gelang van beskikbaarheid van die vars bestanddele afgewissel. Daar is ook elke maand 'n spesiale geur van die maand. In Junie is dit Millionaire's Shortbread. Nommer 2, Paul's Homemade Ice Cream. Paul Ballen, die stichter van Paul's Homemade Ice Cream, put sy inspirasie uit die decadente roomhuis wat hy as kind in New York geëet het, toe hy vakansies daar spandeer het. Hy het roomhuis vir vriende en familie begin maak nadat hy 'n roomhuismasjien persent gekry het en die res is geskiedenis. Paul se heerlike geure het steeds daardie wonderlike tuisgemaakte gevoel, al is daar deesdae verskeie Paul's kafees in Johannesburg waar aanhangers sy roomhuis kan geniet. Nommer 3, Shwe Shwe. Shwe Shwe is 'n trots Suid-Afrikaanse handelsmerk wat houers vol handgemaakte roomhuis vervaardig, wat 'n romerige basis kombineer met plaaslike produkte wat die geure verskaf. Beet en heningkoek, gebraaide malvalekker en gesoute karamel en piesang is van die heerlike geure wat in hul kenmerkende Shwe Shwe verpakking beskikbaar is. Nommer 4, Las Paletas. Hierdie handgemaakte yslollies word in klein oplaag gemaak en is 100% natuurlik. Hulle bevat geen kleur en geurmiddels buiten die vrugte, kruie, speserye, neute en suiwel waarvan hulle gemaak is nie. Daar is ook suiker en suiwelvrye geure beskikbaar vir die gesondheidsbewustes onder ons en al die lollies proe presies so lekker soos hulle lyk. En nommer 5, Caralicious. Hierdie suikervrye, suiwelvrye roomhuis is in 4 geure beskikbaar: grondboontjiebotter, kakao, kokosneut en vanielekaneel. Daar is ook 2 addisionele proteïenryke opsies: proteïen hazelnoot en proteïen koffie. Besoek die Caralicious webwerf om te sien waar jy vir jou van hierdie gesonde happies in die hande kan kry. Dit was hierdie week se Fat 5. Laat weet ons as ons jou gunsteling roomhuishandelsmerk misgekyk het. Ons is op WhatsApp by 076-984-1593.